Goeiemôre, baie welkom, weer eens, 10de April. Ons sê weer baie welkom. Ons kyk na die laaste 7 dae van Jesus se lewe op aarde. Ons het gisterand as gemeente saam nagmaal gehou. Dit was nogal 'n belewenis geweest. Ek weet daar's mense wat saam gehou het. Ek het foto's gekry, Benny, julle baie dankie. Die foto's is pragtig. Ons het gekyk, ons het so vir 'n wyle net vir 'n sekonde stil gestaan, daar waar Jesus gebid het in die tuin van Getsemane, daar wat die bloeddruppels, sweetdruppels, het bloeddruppels geword. Ons het gesien hoe Jesus verraai is met 'n soen. Judas verraai die seun van 'n mens met 'n soen. Ons het gesien of gehoor dat Petrus Jesus sou verraai het. Jesus wat gevangene geneem is, wat die hele nag geslaan en verneder is. En vanoggend vroeg is Jesus onskuldig, ek wil dit weer beklemtoon, onskuldig bevind deur Pilatus. Maar weet jy wat? Die priesterhoofde het aangedring dat Jesus gekruisig moet word. Hulle het die skare opgesweep en hulle het geskree, kruisig hom, kruisig hom. Kan ek jou gou terugvat na Sondag toe, waar almal die palmtakke voor die koning uitgegooi het op die donkie en skreeu ere aan God, prys die seun van Dawid. Vandag, kruisig hom, kruisig hom. Jesus wat weer verder geslaan en verneder is, so erg, terwyl hy op pad na Golgotha is om sy kruis te dra, dat hulp moes ingeroep word. En Simon van Sirene is getaak om die kruis van Jesus te dra. 2 ander rowers het saam met Jesus gegaan om gekruisig te word. En as jy mooi kyk, daar by Pilatus is Barabbas losgelaat sodat Jesus gekruisig moet word. Iets baie moois wat ek raak gelees het, is dat Jesus nie eers sy eie kruis gehad het nie. Jesus het nie eers sy eie spykers gehad nie, maar dit was eintlik Barabbas se kruis. En dit was eintlik Barabbas se spykers. En kan ek vir jou 'n geheim vertel? Dit was eintlik my en jou kruis. Dit was eintlik my en jou spykers gewees. En Jesus is aan die kruis vasgespyker, naak uitgetrek, klere is op die grond gegooi, en hoor wat staan daar. Toe die soldate Jesus dan gekruisig het, het hulle sy boorklere gevat en het in 4 dele verdeel, vir elke soldaat 'n deel. Hulle het ook sy onderkleed gevat, dit was sonder naad van bo af in 1 stuk geweef. Hulle sê toe vir mekaar, ons moet dit nie skeer nie, kom ons loot wie dit moet kry. En dit is gedoen sodat die skrif vervul moet word. Jesus wat stikkend geslaan is, hang in die kruis, vol pyn, en kyk af na hierdie spottende skare wat onder hom staan. Mense wat hom spot, hoor daar. Die volk het gestaan en kyk, hulle raadslede het hom ook uitgelag en gesê, ander het hy gered, laat hy homself red, as hy die Christus is, wat deur God uitverkies is. Spot hom. Jesus hang in die kruis. En Jesus kyk af na hierdie spotters toe. En hoor hierdie woorde van hom. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hoeveel genade, hoeveel liefde, hoeveel vergifnis kom uit Jesus se hart uit. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Wat sou ek en jy gedoen het, as ons daar in die kruis gehang het? Ons wat sukkel om ons naaste te vergewe, as hy net so bietjie verskil van ons. Jesus wat stikkend geslaan is, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Terwyl Jesus daar aan die kruis hang,
die twee rowers langs hom, die een het Jesus gespot, en die ander ene het daai rower tereggewys. En dan kyk hy na Jesus, en dan vra hy, Jesus, dink aan my wanneer u in die koninkryk kom. Al wat hy vra van Jesus is 'n gedagte, en wat gee Jesus vir hom? Kan ek vir jou lees? Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Jesus het nie vir hom gevra, sê gou die geloofsbelijdenis op nie. Jesus het nie vir hom gevra, hoorie, het jy daarom kategese deurgekom nie. Jesus het nie vir hom gevra, om wat 'n kerk is jy nie. Nee, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Van 'n gedagte tot 'n ewige lewe. En die derde kruiswoord, Jesus kyk af en hy sien sy ma staan. Ek wonder wat het in sy hart aangegaan. Sy ma wat hom kos gegee het, sy ma wat hom groot gemaak het, sy ma wat sy voete gewas het. Daar staan sy heiland. En hy kyk af, en toe Jesus sy moeder sien in die disipel vir wie hy baie lief was, wat by haar staan, sê hy vir haar, daar is u seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Is baie opvallend, Jesus wat die oudste gewees het, gee sy verantwoordelikheid oor aan die disipel, vir wie hy die liefste was. Nie vir een van sy broers nie, maar hy gee die verantwoordelikheid oor na disipel toe. En dan tref dit vir my. Hoe versorg ek my eie bloedfamilie? Hoe tree ek teenoor hulle op? En dan, hoe tree ek op teen my gelowige familie? Hoe tree ek op teenoor my geestelike familie? Versorg ek hulle ook? Net jy kan antwoord. En dan 12 uur. 12 uur, dan lyk dit asof die son besig is om 'n kombers oor sy kop te trek. Dit lyk of die son onder 'n bed wil inklim, want dit raak donker. En die verlatenheid raak net al hoe meer en meer. Hoe verskriklik moes dit nie vir God gewees het, om sy eie geliefde seun daar aan die kruis te sien hang, alleen en verlate. Hoe verskriklik moes dit gewees het, vader en seun van mekaar vervreemd, as gevolg van die houtkruis, as gevolg van die sondevirus, as gevolg van die sonde wat Jesus, my sonde, wat Jesus op hom geneem het, deur God verlaat. En hy roep uit, hier by 3 uur se kant, Eli, Emi, lema sabachthani, wat beteken, my God, waarom het u my verlaat? Kan ek dit weer sê? My God, waarom het u my verlaat? 'n godsverlatenheid. Maar dan is dit asof daar 'n nuwe era aanbreek. Die son is weer besig om sy kop uit te steek. Die son is stadig aan weer besig om te skyn. En Jesus se 5de kruiswoord, kyk hy af en hy sê, ek is dors. En wat doen die soldate? Hulle soet 'n sponsie met bietjie wyn daarop, en hulle gee vir hom om te drink, en hy raak net met sy mond daaraan. En ek sit en wonder, as iemand vir my vra, ek is dors, gee ek hom water? Gee ek hom geestelike water? Gee ek hom fisiese water? Of draai ek my kop weg? Nee, die soldate het 'n sponsie opgesit. En dan die 6de kruiswoord, waar Jesus sê, tetelestai, dit is volbring, dit is afgehandel. Jesus, die verlosser, se taak is klaar, hy het dit gedoen. En op die 7de kruiswoord, is dit asof Jesus sy kindergebed opsê. 'n kindergebed wat elke Jood leer van kleins af. Psalm 31 vers 6, waar daar staan, in u hande
gee ek my lewe oor. En Jesus uiter hierdie woorde, Vader, in u hande gee ek my lewe oor. En hy blaas sy asem uit. En die voorhangsel skeur, en daar's 'n aardbewing wat plaasvind. En kan ek gou vir jou sê, 'n nuwe era het begin, 'n genade-era, 'n liefdes-era. En dan, amper die eerste bekeerlinge onder die kruis, kan ek dit vir jou lees, toe die offisier en die soldate wat saam met hom vir Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur, het hulle baie bang geword en gesê, hierdie man was werklik die seun van God. Hierdie man was werklik die seun van God. Kan jy dit vanmiddag verklaar? Kan jy dit hardop sê? Hierdie man, Jesus Christus, is werklik die seun van God. Jesus Christus is werklik my verlosser. Die kruis, die plek van die dood? Nee, die kruis het begin as die fontein van die lewe. Golgotha was geen lot gewees nie, maar Golgotha was 'n beplande genadegawe, 'n liefdesgawe, 'n liefdesdaad vir my en vir jou. Amen. Here, as ons so luister na hierdie kruiswoorde, Here, dan moet ons hardop verklaar, U is werklik die seun van God. Here, ek wil dit weer sê, U is werklik die seun van God. En Here, ek verklaar namens ons gemeente, U is werklik ons verlosser. Dankie Here, dankie, dankie, amen.